Come ya. Ok, come ya. Come ya, fisis, son. Come ya, fisis, son. Wat is hy vir jou? Jou man, kom staan hier so asseblief. Wat wil jy vanmôre hê Jesus moet? Jou hele liggaam, jou hart, jou hele wese. Op hierdie stadium gebruik jy geen verslawings. Niks. Stop. Drink jy. Ja, maar omdat sy 'n probleem gehad het. Want dit affekteer. Dis 'n keuse wat gaan jy moet neem in jou lewe. Want elke keer wanneer jy drink, dit oop jou mond. Sy kan dit nie bekos nie. Jy kan dalk, maar sy kan gaan. Ja. Baie. Hoe lank sy al getrek. Omdat jy haar lief het, moet jy dit maar stop. Want dis 'n oorlewing. Dis 'n verslawing. Okay. Want verslawing was 'n probleem. Okay. En jy stop. Jy sal stop van, net selfs 'n bietjie. Selfs 'n bietjie, jy het al lief genoeg vir dit. Dit wat ek môre hier gesê het by die Here gesê het. As ons onsself nie verloon nie, dan kan ons nie aan groter dinge van God aanvang. Jy's gereed vir dit. Wel, dankie. As iemand vandag saam met jou, dat Here jou net die vrede sal gee en die genade sal gee, om nie eers 'n bier te wil hê, nie eers 'n glasie wyn, want dit is haastig. Kan dit nie meer doen. Dankie, wat is jou naam? Hartelijk blij samen met jou, hoor. Amen, ik nou jou naam gehoor, sorry. Dank je, Jesus. Right, kom bid vir jou. Totale geneesing, maar jy is glad nie meer verslaaf. Jy gebruik niks nie nou. Nie. Goed, verwacht die Heere verwonderwerk. In die naam van Jesus. Ek wil net hê jy moet by wees om te sien wat die Here met jou doen. Hoe voel jy? Hè? Kom help aan net gou. Kom help aan net op. Bring hy dan hier aan vir my so. Dankie. Okay, ek gaan nou nog 'n keer vir jou bid, okay? Is dit reg? Kyk gou my oë. Jesus, Here, ek bid vir totale genesing. Sê kom op, God, gaan kom aan. Nog een keer voor bid hoor. Tot drie keer. In die naam van Jesus. Hey, hoe voel jy? Hoe voel jy? Voel jy goed? Hoe klop jou hart? Is jy nog so springerig? Ek gaan nog een keer vir jou bid. Sit reg met jou. Ek vra jou, want jy moet my toestemming gee, né? Jesus het jou baie lief. Help my gou. Is jy lam? Is jy okay? Kyk jy een keer nog in my oë.
Here, kyk in my oë. Jesus! Okay, los all that say lay, where? Just bring me a Bible. Tipu, bring me a Bible. God is good. What can I pray for you? In the name of Jesus. Yes. Okay, we break the curse over this family in the name of Jesus. Thank you, Lord. You replace every curse with your goodness in the name of Jesus. Sorry. Kaart, kom hier asseblief. Vandag maak ons seker. Jou hart was altyd onder jou mond. Jy nog onder jou mond. Jy voel hoe voel. Jy seer. Was jy seer toe jy gekom het ook. Maar jou hart is nou jou mond. Nou gaan ons bid. Nou gaan ons bid. Zet je hand op je hand. In die naam van Jesus. Dis alright, jy gaan nou, in die naam van Jesus. Sit seer op jou maag, nou, nou. Once I was lost, wandering in darkness, no life inside, no hope inside. He called my name, he healed my blindness, set me ablaze. Wees my precies waar sy pijn. Nee, daar, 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 daar. Dankie Jesus vir genesing. En Here, ek dryf hierdie duivel uit wat haar maag seer maak. Satan uit haar liggaam en uit haar maag uit in die naam van Jesus. Dankie Here vir u vrede nou in die naam van Jesus. Voel het nou. Maar is het niemand daar gewees, hoor. Weet jy dit? Dit is een gees. Een gees wat jou maak vernietig. Want jy het deure oopgemaak. Vandag maak ons die deure toe. Want jy het ons vergifnis gevra. En God het jou ons vergewe. So hy het nie meer reg. Amen. Okay, hoe voel hy pijn? Voel jy nog pijn? Enigszins?
net jou sny. Dit was 'n sny. Maar die pyn is nou weg. God is goed, né? Amen. Maar jy sny oppas, hoe lank terug was die sny? Die sny nog steeds seer. Nou op jou lê nou hier. Nou sit jou hand nou weer daar. Here, dankie dat hierdie sny nou gesond word in Jesus naam. Jy stem saam. Amen. Dankie Here, hierdie sny word nou gesond in die naam van Jesus. In Jesus naam. En die pyn is weg. En jou hart klop reg. En jy terugkom en hierdie later weer hierdie mense op kom mamma vertel wat God vir jou, né? Okay, daai sny, voel hy sny nou. Hy pyn nie meer nie. Notable miracles. Give Jesus a hand. Amen. A heartbeat was something wrong. Your heart is now regular. Stomach was severely painful. Jesus healed it. The wound which was operated by very, very painful. Jesus healed it. Notable miracles. Your Lord is good. Give him a great hand. And she will herself at a later stage come back and tell everything that God has done for her. Amen. Amen. God bless you in Jesus' name. Amen. Thank you, Jesus.